ATKV-Skatkis kuier op 1 Oktober by ATKV-Postmatriek en wys hoe die wegbreekjaar vir jongmense hulle voorberei om van die grootmenswêreld kinderspeletjies te maak. Kom sien hoe die jonges avontuur beleef en hulle leierskappotensiaal ontdek. Kry ook 'n kykie oor hoe ATKV-Postmatriek jongmense nie net help om loopbaankeuses te maak nie, maar ook deur ervaringsleer verskillende vaardighede ontwikkel en terselfdertyd lewenslange vriendskappe smee.